kan jy enig iemand anders indink om die Here saam mee te begin as jy nie? Ek het al vir jou baie gesê en ek sê dit nou weer vir jou. En ek kan nie wag vir ons paadjie vorentoe nie. En al die avonture wat ons gaan hê. En om saam met jou familie te begin. En op 'n tropiese eiland te gaan bly. Want wie wil nou in Suid-Afrika bly as jy op 'n eiland?